Goeiemôre. Jy luister na oordenking 127 in die reeks Kopskuif. Vanoggend se tema is stellings wat maak of breek. In hierdie reeks maak ek op die oomblik gebruik van 'n boek van Pieter van Jaarsveld, Dink jouself gelukkig. Let wel daarop dat dit nie 'n voorlesing uit die boek is of dat ek ruim gebruik maak van die inligting in die boek nie. Ek verwys wel na inligting. Soms neem ek net 'n gedagte en brei dit verder uit, en dikwels vul ek dit aan met ander skrywers of ander gebeure. Ek het geweldige waardering vir Pieter van Jaarsveld en die boek wat hy geskryf het, maar ongelukkig het hy van die inligtingsbronne wat hy gebruik nie mooi nagegaan nie, en van die inligting byvoorbeeld oor die verhaal van mense waarna hy verwys, is dikwels onakkuraat. Dus wanneer jy die boek lees, put daaruit wat jy kan leer, want dit is regtig 'n goeie boek, maar wees waaksaam dat sommige inligting nie heeltemal korrek is nie. Dis wel 'n boek waaruit 'n mens werklik nie kan dink en 'n kopskuif kan maak. Die eerste weergawe van hierdie boek, Die Hart van 'n Wenner, het 'n baie groot indruk op my gemaak en 'n groot indruk op my lewe toe ek dit gelees het, en ek dink dit was in die jaar 2000. Ons woorde kan diep letsels laat op die mense rondom ons. Dis veral ons boodskappe aan kinders, bewuslik of onbewuslik, wat hulle lewens negatief kan beïnvloed en hulle lewenstraject kan bepaal. Ek gaan nou uit Pieter se boek aanhaal en ek na 'n klomp stellings verwys wat ons dikwels teenoor kinders maak. Luister 'n bietjie of jy 'n gevoel kan kry vir wat hierdie woorde aan kinders kan doen. Wees gewaarsku, as ek hierdie woorde gaan lees, gaan jy waarskynlik vir 'n oomblik jou kop laat sak en dink, ek het dit al gesê. Ek dink ons almal gaan so gevoel hê. Ons het al hierdie woorde gebruik. Maar dink daaroor na, dink aan die effek wat dit in kinders se leefwêreld het wanneer ons hierdie woorde sê. Ek gaan een voorbeeld gebruik. Somtyds hoor 'n mens ouers sê, ja, van lekker lag kom lekker huil. En die bedoeling is waarskynlik dat, ja, as julle nou so in die huis speel en onverskillig speel, gaan een van julle nou huil. Maar die regte sin moes eintlik wees, jong, van gevaarlik speel, kom erge huil hierna. Maar wat hoor kinders as ons sê, van lekker lag kom lekker huil? Een moontlikheid is, jong, moenie te gelukkig wees nie. Want as jy in jou lewe regtig gelukkig is en uitbundig lag, is die lewe so opgestel, of sal die Here dit so bewerk, dat jy later gaan huil daaroor. Kom ons kyk na 'n klompie sinne. Pas op, jy gaan seer kry. Ek gaan nie elkeen van hierdie sinne hanteer nie, maar dink 'n bietjie as 'n mens konstant vir 'n kind bly sê, jy gaan seer kry, jy gaan seer kry, jy gaan seer kry. Wat is die effek op hulle lewens? Is daar 'n beter manier hoe ons hierdie sinne kan konstrueer? Pas op, daar's 'n skerp hoek by hierdie bank, speel 'n bietjie na daardie kant toe. Of jy kan dit op hierdie manier doen om dit veiliger reg te kry. Maar goed, soos ek sê, kom ons luister na die volgende sinne en jy kan self dit oordink. Moenie my in die rede val nie. Kinders word gesien en nie gehoor nie. Moenie jou onnosel hou nie. Bly stil. Gedra jou. Jy sal ook nêrens kom nie. Moenie so lui wees nie. Onthou, die Here sien wat jy doen. As jy wil huil, sal ek vir jou rede gee om te huil. Hou op met huil. Of, dis net sissies wat huil. Moenie vir jou slim hou nie. Wat sal ander mense daarvan sê? Hoe het die ander kinders in jou klas gedoen? En wie dink jy is jy miskien? Dit het ek nie van jou verwag nie. Ek is teleurgesteld in jou. Jy maak van alles 'n gemors. As jy net 60% gekry het, beteken dat jy het 40% nie gekry nie. Dis nie goed genoeg nie. Ek wens jy was soos jou boetie. Ai, al is jy nou nie 'n mooi kind nie, is jy darm slim, my kind.
Jy veroorsaak net hartseer in my lewe. Ai, dommie, jyne, jy's 'n slordige kind. Hoeveel sulke sinne gebruik ons, bewustelik of dikwels onbewustelik? Kan jy dink aan nog sulke stellings, wat op die oog af skadeloos mag lyk, maar in hoe my kind, 'n ander persoon dit hoor, kan dit werklik skade veroorsaak. Jy kan self hieroor nadink in terme van jou eie verlede, jou grootwordjare, watter stellings nog in jou kop vassteek. Jy kan nadink oor die stellings wat jy teenoor jou kinders maak, en natuurlik die stellings wat jy in jou eie kop laat maal, en wat jy oor jouself glo en wat jy vir jouself sê. Die doel hiervan vanoggend is om bewustheid te kweek vir skadelike en afbreekende stellings, want 'n mens kan mos nie verander waarvan jy nie bewus is nie. Die Engelse begrip is so mooi, you can't change what you don't acknowledge. Pieter vertel, hy het oor die jare heen by mense wat sy leierskapskursusse bygewoon het, gehoor wat hierdie stellings aan mense gedoen het. Hier is 'n klomp aanhalings van werklike situasies waarin mense sê wat dit aan hulle gedoen het. Dit het aan my 'n lae selfbeeld besorg. Ek word maklik verleë en is baie skaam. Dit het my bang gemaak om iets te probeer doen. Ek neem nooit risiko's nie. Ek skrikkerig vir gesagsfigure. Dit is swakheid om emosies te toon. Moenie iets probeer doen as jy twyfel of jy daarin sal slaag nie. Doen altyd wat reg is, anders sal jy mislukking maak. Moenie met ouer mense redeneer of hulle bevraagteken nie. Stel ander mense altyd voor jouself. Ek word nie toegelaat om my eie mening te vorm nie. My gevoelens het nie waarde nie. Seuns mag nie emosie toon nie. Ander mense weet altyd beter as ek. Jy's nie so slim as wat jy dink nie, en boonop nog parmantig. Ek's regtig nie iemand besonders nie. Ek voel meestal skuldig, omdat ek nie aan ander se verwagtinge voldoen nie. Ek verdien niks beter nie. Dis nou maar hoe dinge is, en ek kan niks daaromtrent verander nie. Aanvaar maar dat ons werkersklas is en altyd sal wees trots daarop. Wat hoor jy in al hierdie stellings? Waarna Pieter van Jaarsveld hier verwys, het Eric Berne life scripts genoem. Life scripts. 'n lewensdraaiboek. Dis sinne of stellings wat die opskrif word van jou lewe. Ek gaan môre verder hieroor praat, maar vandag wil ek vra dat jy net bewus sal raak vir hierdie stellings wat ons gebruik. Stellings uit jou kinderjare, stellings wat jy nou gebruik, die stellings in jou kop. Eric Berne het gesê dat ons persepsie van onsself en ander mense in die wêreld waarin ons leef, basies gebore is uit 4 potensiële lewensposisies. En vergewe die Engelse begrippe, maar ek wil so naas moontlik aan Eric Berne se woorde hou. Hy het gesê, daar's basies 4 lewensposisies waarin ons onsself kan bevind en waaruit ons aan onsself, aan ander mense in die wêreld dink. Die eerste lewensposisie is, I'm okay, you're okay. Die tweede een is, I'm okay, you are not okay. Die derde, I'm not okay, you're okay. En die vierde, I'm not okay, you're not okay. Elkeen van hierdie lewensposisies bepaal uiteindelik hoe ek myself sien, hoe ek ander sien, en hoe ek hierdie wêreld verstaan. Ek kan nie wag om jou môre meer hieroor te vertel nie. Kom ons bid saam. Hemelvader, alles waaraan ons in hierdie wêreld raak, of alles wat ons uitspreek in hierdie wêreld, wat nie van U afkom nie, breek af, maak kleiner, plaas op 'n dwaalpad, verander die bedoelings wat U daarmee gehad het. En kan dit wat goed en heel en heilig is, werklik vir ons in 'n gemors laat ontaard.
Daarom vra ons, Here, wil U tog, soos U die skepping gemaak het, weer deur U Gees, U woord daaroor spreek, dat dit heel kan word, en heilig kan word, en ons so voor U kan leef, in hoe ons oor onsself dink, hoe ons oor mekaar dink en met mekaar praat, en hoe ons hierdie lewe verstaan. Ons doen dit bidend, en leer opnuut by U, van lewe in oorvloed. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Liefde, en 'n geseënde week verder.